Mevrou? Mevrou het geld wat val. O, gatsie, skus seun. Die ouderdom tog. Daar sê mevrou. Dankie baie. Kan jy so gaaf wees en ons my terugsit in die sakkie asseblief? Ja, natuurlik. Jo, maar hierdie hele sak is dan vol geld, mevrou. Ja, Dan moet ek u vra, waar kry u al die geld? okay. Ek sal jou nou vertel. Ek het 'n huis met 'n tuintjie reg langs die rugbystadion. En met elke rugby game, né? En al die dronk hooligans wil mos afwater en piepie in my blerrie tuintjie. Ek besluit toe, nee, ek is nou gatvol. Hierdie gaan ek nou nie meer toelaat nie. So nou staan ek elke Saterdag met 'n snoeisker agter my hekkie en wag in my tuin. So as hulle hom deurdruk om te piepie, dan verskyn ek agter die bos uit te skree. R100 of ek knip hom net af. Ja, dit klink soos 'n baie goeie plan. Ja. Lekker dag verder. Mevrou, ek moet tog u vra, wat is in die ander sak? Nee, almal betaal altyd nie.